Radio Fynbos in samewerking met Revolve Productions staan dan nou hier buite Namo. So kom saam met ons waar ons bietjie deur Namo gaan stap en vir Deon gaan ontmoet. Kom saam met my. Ons is dan nou weer vanmiddag hier by Namo waar ek vir Deon Liebenberg ontmoet. En Deon, ons gaan bietjie gesels oor wat nuut is, julle Facebook page wat nie nuut is nie, maar wat jy mense baie aandag wil op wat plaas met dit. Ons het eintlik ons Facebook page was hacked geweest, so dit is nou vir ons al van voor af weet daai likes en goedjies te begin kry, want dit is al op die platform wat ons mense wys wat is nuut en as ons specials het, is dit nou juist 'n kompetisie wat ons hardloop op die oomblik vir 'n giveaway. So mens kan nou gaan kyk en die page gaan like of gaan follow en share asseblief met julle vriende ook, want ek dink baie mense dink nog hulle is op die ou page gelink, maar dit is nie. So ons het nou 'n brand new weekend. Vir sy en ek gaan dit sommer nou doen terwyl ons praat, want ons net altyd te laat. So daar is ook nou besig. Daar's Namo, en like julle en ek follow julle. Jy kan as en dan het jy ook 'n YouTube. Yes, ons het ook 'n YouTube channel, ons het ook op WhatsApp het ons twee opsies. Ons het die WhatsApp channel en ons het die WhatsApp update groep. So hulle kan ons altyd die channel kan search as Namo Natural Health of hulle kan ons 'n boodskap stuur en add ons dit op die groep. En dan sien mens al die produkte wat back in stock is, goedjies wat ons special is en ons like ook om bietjie health tips te doen. So as mens blaasinfeksie kry, dat mens gou so maar gaan sien en sien wat mens kan gebruik daarvoor. Deon, jy gaan ons nou so 'n bietjie deur Namo vat en vir ons wys wat is die produkte wat jy het. So 'n little sneak peek van die winkel vir julle. Ja, sy hier so voor Desember wat almal kan kom geskenke koop en hy gesond en hulle gesond hou. Perfect. So Deon, wat is daar wat 'n mens kan gebruik in hierdie tyd vir burn-out, stres, angs? Ek het eintlik, ons het in een van die vorige videoetjies het ons oor die rhodiola gepraat. Ek En dit is, ja, dis een van my favorites omdat ek self so gesukkel het met dit. Is dit soos, dit het my gered. En ek voel net so baie mense, veral wat ek nou toets ook het, het daai adrenal burn-out, het daai moegheid, hulle is eintlik al bietjie, hulle is al bietjie oor die jaar en ons seisoen het nog nie eens begin nie, so ons moet nog daai bietjie deurdruk. En selfs mense wat nie werk nie, hulle, jy weet, familie wat kom kuier, die huis moet reg, die goed moet skoon, alles is, dis 'n high stress tyd van die jaar. En ek voel net die rhodiola is 'n kry wat eintlik almal kan baat vind by, want dit ondersteun die byniere en jou byniere is mos wat jou kortisol en jou adrenaline afskei. So as jy half in daai fight or flight, jy weet, overwhelmed feeling het, dan help jy om dit bietjie rustiger te maak. Dit help jou cope met jou stres beter. Dit verbeter ook jou mood, dit verbeter jou energievlakke. Mense wat baie oefen en fiks en jou, jy weet, hulle is aktief, hulle kan ook baat vind daarmee omdat hy jou stamina en jou endurance ook verbeter. En selfs omdat hy jou mood ook verlig, gaan hy jou libido ook fix. So baie mense wat sukkel met dit kan ook baat vind daarby. So half as 'n all-rounder nervous system ondersteuning is dit 'n baie, baie lekker produk. Wonderlik. Nou op jou aanbeveling doen, het ek nou hierso 'n melktert gekry. Favorite. Daar sê baie, baie dankie. Ja, nee, ek moet sê die mense love die juices. Hulle veral nou in die somermaande, soek hulle ietsie wat lekker vars en verfrissend is. So hulle doen die green juice, hy het nou 'n bietjie meer die spinasie en appel in. Die beet is ook baie populêr vir as mens bietjie pap voel om 'n bietjie energie te gee, en dan die carrot zinger, hy het lekker baie gemmer in. So hy is ook 'n nice een vir as mens bietjie siekerig voel of bietjie inflammasie het, dan kan mens hom gebruik. En dan die smoothies is ook baie baie populêr en hulle is lekker vullend. So mens kan dit sommer as 'n middagete gebruik. Pas en ek kan regtig met jou saamstem. Dit is regtig verfrissend en heerlik. En gezond. Ek voel sommer dadelik gesond. Ek is bly. So dis eintlik 'n baie baie nice een. Dit is vir as jou ensieme en goed in die maag nie baie goed is nie. So dit help met absorpsie, dit help met jou spysvertering, dit vat die bloating weg. So dis eintlik 'n baie baie nice een, veral nou vir die feesseisoen. En dit 'n baie populêre een is vir almal wat so sukkel met die indigestion.